En 'n lekker, lekker hartlike goeie maandagmôre vir jou. Julle, ek het nou die voorreg gehad om Saterdag weer 'n jong paartjie in die huwelik te bevestig. En ek kyk na hulle terwyl hulle voor my staan. Die bewondering, die absolute liefde, die waardering, die oë wat straal as hulle na mekaar kyk. En vir daai twee jong mense maak niks en niemand anders saak nie. Hulle kyk mekaar aan Saterdag asof hulle vir mekaar sê: daar's niks in hierdie hele wêreld wat op die oomblik so mooi, so goed lyk soos wat jy nou vir my lyk nie. En onder andere het ek die gewoonte om te sê ook, jy weet, kyk goed na mekaar, want julle gaan nooit weer so lyk nie. Maar dit laat my dink, hoe kyk God na my en jou as sy kinders? Hoe straal sy oë nie, hoe trots is hy nie, hoe met waardering kyk hy na ons en sê, jy is myne. Ek het jou by die naam geroep. Wow. Wow. Dat God almagtig so na my en jou kyk. Dis vir my absoluut 'n wow gedagte. Want jy, net jy, is die een na wie God kyk en sê, jy as persoon is vir my kosbaar en belangrik. Here, dankie dat elke individu vir u kosbaar belangrik is. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Gaan geniet hom. Bye bye.